Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 299 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. En ons is besig met episode 299, hoofstuk nommer 21, die proefte, Surah Al-Anbiya. Nou ek het gesê, ek is bit confused van hierdie woord, die proefte. Want Anbiya is 'n profeet, so ek dink dit moet wees die profete. En nie die proefte, die profete, reg? So dit moet wees. Miskien daar's 'n fout met die E en die F daar, ek dink, want hierdie is 'n Engelse Koran. Nou kyk hier. Dit is Surah 10, 20, 20. Ja, dit is 'n verskriklik wrong one. Hier is hy. Hier is hy, Surah 10:21, reg? 10:21 en dit sê is die prophets. So dit moet wees die profete, nie die proefte nie. So ek weet nie, reg. So Anbiya is the prophets. So ek sê, so ek sal, so aldien hier is geskryf die proefte, ek sal net sê die profete, want ek weet dat Anbiya is 'n profeet, profete, reg? So en hier sê hulle hier, want dit is the prophets, reg? So ek het net wil sekerlik maak daar, okay. Miskien was daar net 'n spelling mistake daar, okay. Afdeling 4 van hoofstuk nommer 21, die profete. Allah behandel die mense met goedertierenheid. Sê, wie beskerm julle dag en nag behalwe die Barmhartige? Nee, hulle draai weg van die oordenkinge van hulle Heer. Of het hulle gode wat hulle teen ons kan beskerm? Hulle kan hulself nie help nie. Ook kan niks hulle teen ons beskerm nie. Nee, ons het aan hulle en hul vaders 'n voorsiening gegee totdat hulle lewens verleng is. Sien hulle nie dat ons die land besoek en die grense daarvan inperk nie? Sal hulle dan nie die oorhand kry? Sê, ek waarsku julle slegs deur middel van openbaringe. Doch die dowe hoor nie die aanroep wanneer hulle gewaarsku word nie. En indien 'n ademteug van die kastyding van u Heer hulle sou aanraak, sal hulle sê, o, wee ons, o, toe as ons was inderdaad onregverdig. O, Jesus, ons sal 'n weegskaal van geregtigheid opstel op die dag van opstanding, sodat geen enkele siel in enige opsig onreg aangedoen sal word nie. Selfs die gelyke van 'n mosterdsaad se gewig sal nie ongemerk verbygaan nie. Ons is genoegsaam as 'n rekenaar. En voorwaar, ons het Moses en Aaron die maatstaf en 'n lig en 'n vermaning gegee vir diegene wat teen die kwaad waak, wat hulle Heer in die verborgene weer vrees en voorbereid is op die uur. En dit is 'n geseënde vermaning wat ons geopenbaar het. Sal julle dit dan ontken? 299, 300. Join me in the next episode, which is episode number 300 van die Heilige Koran. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.